kar is weg, Karen se hart is seer, maar ja, pad langs, hier gaan ons. Volg ons, ek maak nog 'n reel môreoggend en dalk vanaand hier by die vuurtjie. Man, ek kan nie wag om my vuurtjie aan te steek nie. En 'n glasie rooiwyn. Lekker. Wat langs die Arizona reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Pad langs. Gilviskamp, Lindetjiesdrif. Nou ja, vir enige kamper is dit seker baie belangrik om te weet hoe lyk die pad na die kampterrein toe. Teerpad tot by die hek van Gilviskamp en dan net hierdie stukkie grondpad, 2-spoor grondpad. Maar ek moet vir jou sê, dit is nie 'n lelike pad nie. Ek het hom gery met die Mercedes en die dubbelas karavaan. Sleep lekker in, ag daar is nou maar so 'n bietjie kontoerwalletjies waaroor jy moet gaan, maar dit is nie erg nie. En as jy dan af voorkom, natuurlik regs draai, skerp regs, hier by die hek, waar die lorry nou staan, dit is waar die toegangshek is. So as jy daar klaar by die kantoortjie was, dan gaan jy links af teen die heining, en dan lê die kampterrein voor jou. Nou as jy reguit aanry, heeltemal reguit aanry, dan gaan jy af daar na die rivier toe met al die staanplekke teen die rivier. Ons natuurlik het besluit vir die koue en vir wind om liewer nie onder te staan nie, maar die 2 staanplekke te vat wat hierbo is. Nou wat jy daar sien is die glamping tente, baie netjies, baie lyks. Ons sal nog vir julle van dit gaan wys. Speelplekkie vir die kinders. Daar's 'n foefie slide ook daar aan die kant. Sal dit ook nog vir julle wys. Maar lieflike grasperke so. Son is nou net bietjie sleg. Sal môreoggend weer video's maak. Kom ek stap af. Wys ek jou lyk dit hier onder. Hier by die swembad. Ek kan regtig kom boek hierso vir 'n naweek. Ag, al is dit 'n wegbreek uit van Verbyluit, kom vang vis. Plek se naam is nie verniet geelvis nie. En dan hier by die swembad. Weereens unisex. Nie hierdie keer nie. Hierdie keer is dit daarmee unisex nie. As hy, kyk daar. Hier kan 'n man mos nou lekker kuier. Ideale kuierplek. Al as jy 'n klomp pelle is, of familie is, wat so reunie of 'n ding wil doen. Dan doen jy dit hier. Ek stap so hier na toe, dan neem ons hom weer af. Het staan so terug. As hy. Kyk nou net daar. As hy, kyk daar is die braaiplekkie, lekker onder dak. En weet jy wat, die mense wat die naweek wat verby is hier was, hulle het met 'n boombox gekom, hulle het musiek gemaak hieronder. Ons het nie eers geweet hulle maak musiek daarbo nie. Jy hoor hulle glad nie. Ons stap so daar na die ander revolusiegeriewe toe wat ons nou gebruik. Die grasdakke goed wat jy nou daar agter hierdie huisie sien, dis nou die volgende plekkie. Ek dink Arendsnes is sy naam. Sal nog daar ook aan doen. So hier so, opwas. Kombuis opwasie.
kan jy dan jou goedjies skoonmaak as jy nou die geriewe het by jou tent of jou karavaan nie. Daar is wasbakke daar agter. En dan, soos ek gesê het, unisex. Die kant en ander kant. Dan moes maar die trappe hier op. Ek klim hierdie trappe elke keer as ek badkamer toe gaan. Dit is die nadeel van bo staan. Heel bo staan. Wind is so bietjie, vandag is daar so 'n windjie wat waai. Maar nou moet ek ook sê, gister, dis nie ons reenseisoen nie, maar gister het ons reën gekry hier. Ek moes sien hoe lyk dit. Maar ek het mense wat my laat weet het in die dorp, yes, die storm dit daar by julle ook so. En die rukwinde, toe sê ek nee. Ons voel dit nie eers nie. Kyk, ek wil jou gou wys. Al op die tent. Hy waai nie eers daar nie. Die rivier hieronder, dis die Vaalrivier. Hy lê nou meer Parys se kant toe. Daar is dan een van die blusiegeriewe, dit is die blusiegeriewe wat ons gebruik tans. Daar is so 'n waskamertjie ook, wasbakke aan die agterkant uit. Dit is mans en vrouens, so dis unisex, links en regs van daai waskamertjie. Daar's trappe af soontoe. Staanplekke hieronder. En natuurlik, ek wil amper sê so op terrasse, so jy kan nou hier staan, of jy kan nou bietjie verder gaan staan, soos daar, kom ek ook so. Dan zoom ek in vir jou. Ja. So daar's nog 'n terras en dan die heel onderste terras, lê dan daaronder. En dan is hier staanplekke ook hierbo. Hier's 2 staanplekke hierbo. Dit is waar ons besluit het ons gaan staan, want ja, dis mos nog maar in die winter hier. Maar 'n lieflike plekkie, regtig rustig. Ek sê vir jou, jy sit hier so in die aand, jy braai jou vleisie. Wat ons vanaand gaan doen. En dan sal ek weer vir jou 'n video maak. Kom ons stap so oor. Ek wil net hier op een van hierdie stoepies kom. Dan kan julle nou lekker sien hoe dit lyk. Kyk daar. Yes, man. Die rustigheid van self.
Nou ja, dis Vrydagmiddag. Hoe laat is dit nou al? 12 uur Vrydagmiddag. En naweek lê voor. Ons gaan gou net sommer hierbo by Geelvis, hier by Lindetjiesdrif, is 'n kafee. Eintlik so 'n klein supermarkie. Ons gaan gou soontoe. En dan gaan ons net gou die naweek se proviant kry wat nodig is. Ons het mense wat kom kuier môre hier by die kampeerplek. En dit is dan Jolandi Clayton en sy vroutjie. So ons sien uit daarna. Nou toe, Geelviskamp hier by Lindetjiesdrif. Ons staan nog steeds hierso. En ons sal graag vir jou ook hier wil sien, so bespreek 'n naweek man, kom hier na toe. Kom ontmoet die mense, kom ontmoet ons. Dis nie ver van al die groot plekke nie. Van 'n Byl so 50 kilos, Parys 35, Vog wil seker in die omgewing van 40. So hy lê so hier tussen alles, ook nie eers ver van Potch of Johannesburg of Klerksdorp nie. Kom ons gaan kry die proviant en kom terug. Hierdie week wat kom, gaan ons so 'n bietjie die plekkies rondom Lindetjiesdrif besoek. Hier is so 3 of 4 ander karavaanparke en interessante plekkies. So ons gaan hulle besoek en dan sal ons hulle ook vir jou by die video's bymekaar sit en kan jy 'n bietjie kyk. Ek sit vandag in gesels met die eienaars van Geelviskamp hier by Lindetjiesdrif. Ons was bevoorreg om so ver hier te staan van ek dink dit was die 6de, 7de of 9de. En wat 'n lieflike plek, ons het nou al stil naweke ervaar, ons het besige naweke ervaar, maar is lekker rustig hier teen die rivier. Ek glo julle kan hom hoor daar in die agtergrond. En ek moet vir jou sê, dit is so naby aan die dorp, dis 35 kilos van Parys af het ek gesien en dit is omtrent 50 kilos van 'n Byl af vereniging. Maar dit is so rustig dat jy nie kan dink so 'n plek sit hier nie. Jacques, baie welkom, baie dankie vir dit wat jy vir ons doen hier op pad langs en vir ons gegee, die blyplek, die staanplek. Ons het dit sover bitterlik lekker geniet en ons sien uit na daai fees wat voor lê. So en Elsa, dankie vir jou ook. Ek moet vir jou sê dit is baie gasvrye mense hierdie. Hulle stel hulle plek oop vir jou. Jacques, vertel ons 'n bietjie, gee ons agtergrond van Geelviskamp asseblief. Jacques, naamgenoot. Baie welkom hier by ons eerstens. En ek wens julle al 'n voorspoed toe vir pad langs. Julle reis deur Suid-Afrika mag alle voorspoed julle toekom. Geelviskamp het maar begin 6 jaar terug deur die COVID.
Die plan was om maar 'n lekker vakansieoortjie te begin, waar mense hulle self kan kom geniet en kan kom afpak naweke. Ja, so het ons begin en met kampterreine. Ons het heiliglik 12 kampterreine. Elkeen met sy eie water, kragpunt, netjies 'n skoon ablusiegeriewe. Daarvan kan ek getuig. Dankie. Ja, elkeen het 'n braaier. Meeste van hulle het boumas, die wat nie ja. boumas het nie, dra ons maar boumas aan. Ek het dit ook al baie gebruik. Dis baie lekker. Ja, ons het laas jaar glamping tente opgesit en waarvan ons nou 6 eenhede het. Elke eenheid het sy eie badkamer en sy eie kombuis, ten volle toegerus. Al die eetware en al die goed is daar, yskas. Ja, nee, hy's volledig met dit wat jy nodig het is daar. Ja, Jy kom eintlik net met jou klere. Goed soos handdoeke en sulke goed is natuurlik persoonlike items, nee, hulle moet dit maar saam. Ja, Elsa sal 'n bietjie meer kan uitbrei oor die beddegoed en handdoeke en daai tipe van dinge wat die vrouens se afdeling, die goede moet hulle maar saambring, Ja, vleis en eetgoed ja natuurlik. En moet hulle saambring. hier is 'n winkel. Yes. Wat hou julle aan in die winkel? Jacques, die winkel is 'n nuwe ding. Ons het hom nou net besig om klaar te maak. Hy gaan so in die volgende week of 2 klaar wees. Ja, my ma gaan die winkel op die perseel hanteer. Ja, En daar gaan maar basies en nodige goed wees soos hout, ys, belangrik. belangrike goed, hout, ys. Drankies, medisyne. Ja. Firelighters en Firelighters, sulke goedjies. ja. Al daai tipe dinge wat jy nodig het om lekker te kamp Ja. en dit gemaklik te maak, dat jy nie hoef winkel toe te ry nie. Ja, en weet jy wat vir my lekker is? Die pad hiernatoe, ook almal van ons in Suid-Afrika is al gewoond aan pottels. So Yes. elke pad het 'n pottel. Die enigste pad wat nie 'n pottel het nie, is jou pad daar na die badkamers toe hierso onder. Hy is baie mooi op die terrein. Maar selfs na die terrein toe met 'n karavaan, ons het ingekom met 'n dubbelas, 'n groot karavaan. Met gemak, gerieflik. Jy weet so, die pad is nie sleg nie, dis nie 'n lelike grondpad nie. Dis basies alles teerpad tot by jou hek en dan daai stukkie grond net in. Yes. So weer eens wat ek dink is 'n pluspunt vir die terrein. Ja, definitief. Ja, dit maak dit lekker. Nou terwyl ons nou so gesels, moet ek darm nou bietjie sê wat gaan ons maak die 22ste Augustus, né? Ja, 22 Augustus gaan ons die Geelvisfees doen. Dit is die eerste Geelvisfees en ek glo hy sal elke jaar daar wees. Dis waarom deur die dag. So mense kan maar regtig gerus uitkom. Jy gaan stalletjies wees, jy gaan kunstenaars wees wat gaan sing, kompetisie, potjiekos, visvangkompetisie of hengelkompetisie. Soos julle kan sien agter en op video's wat ons nou al geplaas het en gaan plaas, Flyfish is nogal redelik groot hier, want hier's baie rapids. Maar dis so rustig, is so lekker stil. So ons sien almal uit na hierdie Geelvisfees wat kom. Dit gaan oor die naweek gebeur, die hele naweek van Saterdagoggend af met stalletjies. So asseblief gaan boek jou stalletjie, bespreek hom, die besprekingsvorms en die goed. Jy gaan alles op die webblad kry, jy gaan dit boek, jy gaan met Elsa gesels en sy gaan alles hanteer. Ons gaan so bietjie later sal ons nog die reëls, die fynere reëls deurgee van wat die hengelkompetisie en dan nou die potjiekos kompetisie gaan behels. Maar iets groots om na uit te sien. Net 'n lekker wegbreek om die draai van al die winkels of van al die besighede, al die stadsgewoel en geraas. So kom maak 'n draai hier by Geelvis. Jacques, weer eens baie dankie. Ons sien dit wat jy doen hier in die plek en ek moet sê jy gebeur elke dag iets. Elke dag as jy Jacques se bouers is besig of teeler is besig of iewers werk hulle aan iets. So ek dink hierdie plek gaan 'n gesogte plek hier raak. Julle gaan dit kan gaan kry as julle nie weet waar nie. www.geelviskamp.co.za. Hier is ook op die skerm op hierdie stadium 'n QR kode wat jy kan scan en dan gaan jy ons sommer direk soontoe vat. Maak dit mos maar makliker. Nou toe, ons gaan weer gesels nader en tydens die fees.
Maar vir nou, dankie. Baie dankie julle twee. Dis hy, dankie. Plesier. Kom kyk gerus. Ja. Ja, dis sy. En so sê Jacques en Elsa hier van Geelviskamp. Toer deur die RSA se beeldskone vlaktes, pad langs onder Afrika se eindelose lug. Besoek ons vergete klein ou dorpies, herleef saam met ons hul geskiedenis en kuns. Pad langs die RSA reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Spore ontvou waar krimme dartbome staan, besienswaardighede blink in elke sonnestraal. Elke nuwe myl bring onvertelde stories in hierdie land vol van skoonheid en euforie. Pad langs die RSA reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Saam ontdek ons baie nuut, ons reis is feit, ons harte vry. Elke dorp het 'n lied wat fluister, stories wat vir altyd by ons bly. Pad langs die